Welkom by ons aanlyn diens. Een van die beste beleggings wat enige ouer kan maak is om 'n kinderopvoeding seminar by te woon. Ons bied op 31 Julie 2021 ons heel eerste aanlyn seminar getiteld A New Kid by Friday aan. Kontak gerus 079-520-2088 om te registreer vir hierdie opwindende geleentheid en verander jou en jou kind se lewe. Die bywoon van hierdie ouerskapseminar is ook vereister vir ouers wat hul kinders by City of Hope wil toewy tydens die derde kwartaal. Dankie vir die finansiële bydrae. Dit help ons om die goeie nuus te versprei. Ons waardeer elkeen wat hierdie boodskap op Facebook deel en sodoende hoop versprei. Wel, goeie dag en baie welkom by ons tweede Afrikaanse online diens wat ons uitsaai hier van City of Hope Christian Church in die Noord-Kaap in Kimberley. En wat 'n voorreg is dit nie om die woord met u te deel nie. Ek vra jou graag om jou opmerking hier onder op Facebook te laat en vir ons sê wat jy van die diens dink en wat dit vir jou beteken het. En dit gee vir ons 'n indikasie van hoe belangrik hierdie diens vir mense is en wat se tipe impak dit maak. En ja, verskoon my, ek preek vir die eerste keer in jare in Afrikaans. Ek dink nie ek het al meer as 10 preke in Afrikaans afgelê nie terwyl ek duisende in Engels gedoen het. So dis regtig 'n stap van geloof vir ons, maar ons doen dit in geloof en in gehoorsaamheid, want ons wil jou graag in jou taal bedien en ons het besef dat ons soveel meer mense kan bedien, nie net blanke mense nie, maar ook gekleerde mense en Tswana mense waarvan hulle tweede taal Afrikaans is. En so is ons 'n wonderlike voorreg om alle mense, soveel moontlik mense te kan bedien in hulle taal. Vandag gesels ons oor wat die kern van God se koninkryk is. En Jesus nooi in hierdie verhaal wat ons nou net gehoor het, nooi hy 'n skrifgeleerde uit en hy sê jy is naby aan die koninkryk. Hy nooi hom uit om in die kern van God se koninkryk te leef. En ek weet nie of jy al daaraan gedink het nie, maar die hele wêreld waarin ons leef, die heelal waarin ons leef is uiters God se heelal. Hy het dit geskep. En hy nooi ons in om in die kern van sy koninkryk te leef. En daardie kern is liefde. In Kolossense 1 vers 3 skryf Paulus en hy sê dit is Jesus. Hy sê Jesus het ons verlos uit die mag van die duisternis en oorgebring in die koninkryk van sy seun van liefde. Die koninkryk van God is 'n koninkryk van liefde en die kern van sy koninkryk is liefde. God roep ons om in liefde te leef. Hy sê vir hierdie skrifgeleerde, omdat jy begryp het dat dit alles oor liefde gaan, dat die grootste gebod uit immers liefde is, is jy naby aan die koninkryk. Jy kan eintlik net jou arm uitsteek, jou hand uitstrek en in die koninkryk vat. Jy naby aan die koninkryk. Kom, hy sê ook vir die skrifgeleerde, doen dit en jy sal lewe. Hê mense lief en jy sal lewe, want ek en jy het nog nie werklik gelewe totdat ons lief gehad het nie. Ons het nog nie werklik gelewe in God se koninkryk, in sy wêreld, totdat ons geleer het om lief te hê, soos wat God mense lief het nie. God se liefde, weet ons, die Griekse woord is agape, wat beteken onvoorwaardelike liefde. Ek en jy het nog nie waarlik gelewe totdat ons geleer het hoe om onvoorwaardelik lief te hê nie. As ons wil lewe in ons Vader se koninkryk, moet ons leer om lief te hê soos wat hy mense lief het. Ons moet leer dat die kern van ons bestaan is uiters dit, om liefde te ontvang en om dit uit te gee. Ek en jy gaan eendag verantwoordbaar wees vir hoe ons mense lief gehad het, vir hoe ons God se liefde ontvang het en hoe ons dit uitgedeel het aan ander. Dis immers ons doel op aarde. Maar dit is moeilik om ander mense lief te hê as ons nie eers onsself lief het nie. Jy sien, die grootste gebod sê, jy moet God, die Here jou God, lief hê met jou hele hart, siel en verstand, en dan moet jy jou naaste lief hê, soos wat jy jouself lief het. Ek vind dat meeste van ons wente, dat werklike poging om God lief te hê. Ons sukkel dikwels daarmee om ander mense lief te hê, en die rede daarvoor is ons sukkel om onsself lief te hê, want ek moet my naaste lief hê soos ek myself lief hê. En as ek nie myself kan lief hê nie, as ek nie myself kan aanvaar vir wie God my gemaak het en hoe hy my gemaak het om te wees nie, is dit vir my uiters moeilik om my naaste lief te hê. Meeste van ons word groot en ons word groot gemaak deur iets wat gebroke ouers
Hulle is nie gebroken omdat daar iets fout is met hulle, nie is gebroken omdat hulle menslik is. Jy sien, Adam en Eva het gesondig en sedert hulle gesondig het, leef ons in 'n gebroken wêreld. En ons het hierdie siklus van gebroken ouers wat gebroken kinders grootmaak. En na die kinders word dan weer ouers en hulle maak 'n generasie van gebroken kinders groot. En hulle maak 'n generasie van gebroken kinders groot. En hierdie siklus van gebrokenheid wentel homself net om en om en om. Die goeie nuus is egter dat in Malagi 4 vers 4 tot 6 sê die profeet in die laaste dae voordat Jesus weer terugkom, gaan God 'n gees van Elia uitstort en daardie gees van Elia is letterlik 'n gees van vaderskap. Hy sê ek gaan 'n gees van vaderskap uitstort wat die harte van vaders en kinders na mekaar sal keer, sal draai. En so sal ek die vloek op die land verwyder. Wat is die vloek? Die vloek is die vloek van vaderloosheid. Die vloek is die vloek van hierdie gebrek van liefde wat ons het. Want ek kan net die liefde vir my kinders en my vrou en my medemens gee as ek het reeds ontvang. Ek kan jou net lief hê. Ek kan my naaste net lief hê soos ek myself lief het. En daarom is ons kern bestaan en die doel van ons bestaan is om God se liefde te ontvang. En te weet dat hy my lief het en myself te leer lief hê. Sodat ek jou, my naaste, ook kan lief hê. God nooi ons dan uit om in sy volmaakte liefde te leef. Johannes, 1 Johannes 4 vers 18 sê, daar is geen vrees in die liefde nie, want die volmaakte liefde dryf die vrees na buite. Jy sien, as ons in 'n donker vertrek is en ons wil die duisternis verplaas, kan ons in tale bid en ons kan geestelike oorlogvoering doen en ons kan die duivel in die duisternis bestraf, maar die kamer gaan donker bly totdat ons die lig aanskakel. Die maklikste manier om duisternis te verdryf is immers om lig aan te skakel. Die maklikste manier om vrees en onsekuriteit en angstigheid uit jou en my hart te verdryf is om die liefde van God aan te skakel, is om te gevul te word met die volmaakte liefde van ons Vader, wat jou en my so lief gehad het, dat hy sy enigste seun gestuur het, om ons te red. Jesus ontmoet drie, en hy is omring met drie extreme sektes, in hierdie hoofstuk. Een van hulle is die Fariseërs, dan het ons die Sadduseërs, en dan het ons die Herodians. En hy waarsku ons, op verskeie plekke in die woord, waarsku Jesus vir jou en my en sy disippels, teen die suurdeeg van die Fariseërs, van die Sadduseërs, as ook die Herodians. Elkeen van hulle is 'n suurdeeg, verwys na die lering of die leerstellinge van daardie sekte. Jy sien nie, die Fariseërs was super geestelike mense en hulle het alles vergeestelik. Hulle was baie streng Joodse sekte wat gesê het alles in die lewe is bonatuurlik. Alles in die lewe is geestelik en hulle was ook die superstisieuse mense. Jy mag nie onder die reëler loop nie. 'N swart kat is 'n teken van swak geluk. Al hierdie superstisieuse en ons vind baie van dit vandag nog in verskeie van die godsdienste van die wêreld, selfs onder Christene. 'N sterk beweging wat ons vandag veral in Suid-Afrika kry is 'n beweging terug na die Joodse wortels en mense begin hulle self Joodse name noem en hulle word raak wetties daaroor dat jy mag nie Jesus noem nie, jy moet hom Yeshua noem en allerhande sulke tipe van goed en Jesus waarsku ons en in die boek van Galasiërs sê Paulus vir die Galasiërs, hy vra, weet julle getoer dat julle teruggaan na die Joodse wettisisme? Jesus het nie gekom om jou en my as gelowige Joods te maak nie, hy het gekom om Jode en heidene Christene te maak, volgers van Jesus Christus. Jesus sê, pas op vir die suurdeeg van die Fariseërs, want die suurdeeg van die Fariseërs gaan jou wegtrek van die kern van my koninkryk wat liefde is. Die suurdeeg van die Fariseërs gaan jou in wettisisme intrek wat weg is van my liefde. Jy sien, hulle was lief vir die wet, maar hulle het nie die wet van liefde nagekom nie. Die tweede groep was die Sadduseërs en die Sadduseërs het weer gesê, daar's geen bonatuurlik nie, daar's nie 'n God nie, daar's nie 'n duivel nie, daar's nie 'n hemel of hel nie, en daar's geen engele of demone nie, daar is nie 'n bonatuurlike hel nie, daar moet 'n natuurlike verklaring wees vir elke ding wat gebeur. En omdat hulle God dan kan wegredeneer uit hulle wêreld uit, is daar geen rekenskap nie. Daar's geen verantwoordbaarheid. Met ander woorde, ek kan doen net wat ek wil. Daar is geen konsekwensies aan my aksies nie.
Jy sien, hulle is ook weggetrek uit die wet van liefde, want as daar geen konsekwensies is vir my aksies nie, dan kan ek jou en ander mense hanteer net soos wat ek wil, en ek gaan geen konsekwente hoef te dra nie. Jy sien nie, die fokus is op myself en dit trek my weg daarvan om ander mense en God lief te hê. Die laaste groep mense was die Herodiërs en hulle was regtig polities belaaide mense, 'n sekte wat polities belaaid was, wat altyd politieke agendas gedryf het. Herodes was 'n koning in Israel en hy het heeltyd 'n politieke spel gespeel om beide die Jode sowel as die Romeine gelukkig te hou. En Jesus waarsku ons daarvan, dat ons nie ons harte en ons huise en die kerk besoedel met die leer en die suurdeeg van die Herodiërs, die politieke agendas nie. En selfs vandag in hierdie COVID-19 lockdown periode, sien ons dat hierdie drie magte werk en hierdie drie magte veg vir ons aandag. Jy kry die supergeestelike wat 'n conspiracy uit elke ding wil maak en ja, daar's baie goed wat die rondte doen en dit kan ons die kant toe en daai kant toe trek en uiteindelik trek dit jou en my weg van die kern van God se koninkryk en dit is om God en ons naaste en onsself lief te hê. Ons vind ook in hierdie selfde tyd dat die fariseërs, die sadiseërs verteenwoordig die ver linkse mense wat die hele wêreld wil sekulêr draai, wat die hele wêreld wil draai weg van kerklike, christelike en Bybelse waardes en wat dit wat verkeerd is wil regmaak en dit wat reg is die woord van God wil verkeerd maak. Wat vir jou en my die vryheid om ons godsdienst te beleef, om ons geloof te beoefen, om te sê wat ons glo oor aktualiteit aspekte wil hulle wegneem van ons. Dit is die Sadduseërs en dan vind ons ook die Herodiërs en dit is die regerings wat 'n politieke spel speel wat hulle self wil bevoordeel deur alles wat gebeur. Maar God roep jou en my, hy trek ons na die senter van sy koninkryk, na die kern wat liefde is, want die grootste gebod in sy koninkryk is immers ook liefde. Jy sien as die kern van sy koninkryk liefde is, dan is die grootste gebod jy moet God lief hê met jou hele hart, maar ook jou naaste soos jouself. God roep ons om lief te hê. En as die grootste gebod immers is om God lief te hê, dan moet die grootste sonde wees wat ek en jy moontlik kan pleeg, die sonde teen liefde wees. Dan moet die grootste sonde wees wanneer ek en jy God se liefde misverteenwoordig en so dikwels doen ons dit, want wanneer ook al ek vergeet dat God my lief het, wanneer ek ook al vergeet om myself lief te hê, wanneer my liefdestank leeg raak, wanneer daar 'n gebrek aan liefde in my hart is, dan is ek op pad om iemand anders seer te maak. Dan is ek op pad om God se liefde teenoor iemand anders te misverteenwoordig en die persone wat ek die meeste en die eerste seer maak, is my naaste, is my vrou, is my kinders, is die mense wat reg rondom my leef. Hulle is die mense wat ek eerste seer maak en ook die meeste. En so dikwels moet ek op my knieë gaan vir my kinders en hulle in die oë kyk, sodat hulle nie voel ek kyk neer op hulle nie. Moet ek hulle in die oë kyk en sê, Seun, papa is so jammer dat ek vir God se liefde teenoor jou misverteenwoordig het. Dat ek nie vir jou gewys het God se liefde nie. Dat ek gesondig het teen liefde. Die grootste sonde wat ek en jy moontlik kan pleeg, is wanneer ons teen liefde sondig. Die slotsom van ons bestaan op aarde is dat ek en jy gaan eendag voor God staan en verantwoordelik gehou word vir hoe ons lief gehad het. Hoe ons God lief gehad het, onsself en ook ons naaste. Ek het een ding geleer en dit is dat as ek nie gemaklik is met liefde nie, gaan ander mense nie gemaklik wees in my teenwoordigheid. As ek nie gemaklik is en tuis voel in verhoudinge nie, gaan mense rondom my nie tuis voel in my teenwoordigheid nie, want hulle gaan die hele tyd voel dat hulle moet perform om my liefde te verdien. As my liefde gebaseer is op my performance voor God, hoe goed ek kan perform, dan gaan die mense rondom my vrou, my kinders, my naaste, jy gaan voel, jy moet perform in my teenwoordigheid, om goed genoeg te wees vir my aanvaarding. God sê, my grootste wet in my koninkryk is liefde. Die kern van my koninkryk is liefde. En Jesus draai dan na die skrifgeleerde toe, en hy sê vir hom, doen dit en jy sal lewe. Hê lief soos hierdie barmhartige Samaritaan lief gehad het. Hê onvoorwaardelik lief en jy sal lewe, want as ek en jy nog nie so lief gehad het nie, dan het ons nog nie werklik gelewe in die koninkryk van God nie. Jy sien hierdie skrifgeleerde bestudeer die wet van God, maar hy mis die les, hy mis die punt, en die punt van die wet is liefde. Die 10 gebooie
was gegee deur God om jou en my te help om ons naaste immers lief te hê. Daarom moet ek nie steel nie, want as ek my naaste se kar steel en dit kom nie lief nie. Daarom moet ek nie my naaste se vrou of sy huis begeer nie, want as ek afgunstig is op my naaste, het ek hom nie lief nie. Daarom moet ek nie alleen vertel nie. Want as ek alleen vertel, het ek jou immers nie lief nie. Jy sien die liefdestekort waarmee ek en jy dikwels groot word, maak het so moeilik om gesonde verhoudinge te onderhou. In die huwelik, maak het moeilik om gesonde verhoudinge in die gesin, by die werk en selfs by die kerk te onderhou. Sodra ek wegdryf van sy liefde af, dan gaan ek iemand seer maak. Jesus illustreer hoe ons kan lief hê. Hy illustreer hoe ons dit kan doen in lewe, deur hierdie prachtige gelykenis verhaal van die barmhartige Samaritaan. 'N besigheidsman wat beroof is en langs die pad gewond gelaat word, vir die dood gelaat word om te sterf. En 'n priester, sowel as 'n aanbiddingsleier, 'n leviet, loop verby en hulle loop aan die ander kant van die pad verby. Hulle is te besig of miskien voel hulle te belangrik om hom te help en hulle kyk na die ander kant toe. Hulle word weggetrek van die kern van ons Vader se koninkryk, van liefde af. Miskien deur 'n fariseer denkpatroon of 'n sadiseer denkpatroon of 'n Herodeus denkpatroon. Hulle trek weg van die kern van sy koninkryk. Maar daar's 'n Samaritaan, ons noem hom die barmhartige Samaritaan. Hy was die verkeerde alles, hy was die verkeerde kultuurgroep, hy was die verkeerde ras, hy was van die verkeerde sosio-ekonomiese agtergrond. Jy sien, Jode in daardie tyd het nie met Samaritane soveel as gemeng nie. As hulle kontak gehad het met 'n Samaritaan, het hulle geglo, hulle moes seremonieel gewas word en gereinig word. Maar toe hierdie Joodse besigheidsman langs die pad lê en almal het hom gelaat om dood te gaan langs die pad, het hy nie omgegee wie aan hom raak nie, het hy nie omgegee dat dit 'n Samaritaan was wat hom aangeraak het, wat die verkeerde alles was nie. Want wanneer ek en jy in pyn lê, wanneer mense in pyn lê, wanneer mense gebroke en gewonde is, gee hulle nie om nie. Want liefde kruis oor daardie barriers, liefde kruis oor daardie skanse wat ons opbou rondom onsself, om ons self te beskerm teen diegene wat anders as ons is. Maar hierdie Samaritaan het kompassie gehad, sê die woord, het kompassie gehad oor hierdie gebroke, gewonde man. En hy het oorgegaan na die ander kant toe. En hy het hom gehelp, hy het hom gered, hy het sy wonde gesmeer met olie en wyn. En het hom na die herberg geneem waar hy versorg kon word. Jesus sê, doen dit en jy sal lewe. Kompassie beteken dat daar 'n draai is in my diepste wese, in my binneste, en eintlik sê dit in my darmes, draai. Ek het dit al beleef, wanneer God my bonatuurlike kompassie gee vir iemand, dan voel dit of hy binne iets draai. Dit voel soos wanneer, as 'n ouer, een van jou kinders regtig seer kry, en iets hier binne in jou draai, dis 'n gevoel van goddelike kompassie. En hierdie barmhartige Samaritaan voel die goddelike kompassie, want liefde moet uitvloei in kompassie. Goddelike liefde gaan altyd uitvloei in kompassie en sy hart draai en hy draai homself en hy gaan red hierdie man. Jy sien, totdat ek en jy geleer het om so lief te hê, om kompassie te voel vir mense wat gebroken is, mense wat gewond is langs die pad, het ons nog nie lief gehad, het ons nog nie gelewe nie. Die liefde waarvan Jesus praat, die liefde wat die kern van sy koninkryk is, die liefde wat jou en my gaan leer om waarlik te lewe, is ook die liefde wat stop vir die een. Die liefde wat stop vir een man wat dood lê, half dood lê langs die pad, vir een vrou wat half dood lê langs die pad, vir 'n jong mens, 'n kind of 'n tiener wat dood lê langs die pad. Ek dink terug aan 'n konferensie wat ons bygewoon het oor kerkgroei, wat aangebied was deur Heidi Baker. Sy was een van die gassprekers, sy's 'n sendeling uit Amerika uit. En hulle werk in Mosambiek en in 'n tydperk van 7 jaar het hulle oor die 5000 kerke geplant in Mosambiek. En so word Heidi uitgenooi na verskeie kerkgroei konferensies reg oor die wêreld en hulle vra vir Heidi, deel met ons die geheim van hoe om 5000 kerke te plant in so kort tydjie. En Heidi se antwoord is eenvoudig, ek weet nie. Ek weet nie hoe om 5000 kerke in 7 jaar te plant nie. Al wat ek weet is hoe om te stop vir een gewonde man wat langs die pad lê en wag om dood te gaan.
Jy sien, Heidi se bediening is hoofsaaklik so op die ashope in Mosambiek, en die uitgestotenes gaan sy en haar span, hulle gaan in en hulle versorg hierdie mense, hulle kyk na hulle medies, hulle lei hulle na Jesus, hulle beraad hulle, hulle bedien hulle, hulle hê hulle lief, totdat hulle weer lewe, totdat hulle weer heel is, en dan leer hulle daardie mense hoe om weer ander lief te hê, totdat hulle heel is, totdat hulle weer lewe. Ek weet nie, sê Heidi, hoe om 5000 kerke in 7 jaar te plant nie, maar ek weet hoe om vir een gewonde man en een gewonde vrou en een gewonde kind en jong mens te stop en hulle lief te hê, totdat hulle weer lewe, en hulle te leer om jouself toe te doen, want herlewing lyk soos dit, dat ons stop vir die gewondes langs die pad. Adi was ook die een wat gesê het, vandag se gewondes, of ons gewondes, mag dalk nie op die ashoop lê nie, mag dalk nie op die straat leef nie. Dit mag dalk mense wees wat in welaf woonbuurte bly en luxe voertuie ry en besighede besit en hoë posisies beklee. Maar binne hulle hart is hulle gebroke, want die hartverskeuring van 'n egskeiding het hulle gewond gelaat langs die pad. Finansiële druk in hulle besigheid het hulle gewond gelaat en gebroke gelaat langs die pad. Angstigheid en die belewenis van trauma of geweld het hulle gewond gelaat langs die pad. Depressie laat hulle gewond en gebroke langs die pad. Of 'n siekte, kanker, ongeneesbare siekte laat hulle gebroke langs die pad. Of 'n verslawing of 'n kind of 'n geliefde wat aan 'n verslawing gebonde is, laat hulle gebroke langs die pad. Jy sien, die duivel is die een in Johannes 10 vers 10 wat kom om te steel, slag en te verwoes. Hy is die rower wat mense langs die lewenspad sal aanval en die lewe gebruik om hulle gebroke te laat. Maar ek en jy kan vandag in liefde leef. Ek en jy kan vandag barmhartige Samaritane wees en daardie mense help. Wat gaan ons doen? Gaan ons soos die priester en die leviet aan die ander kant van die pad verbyloop en aan die ander kant toe kyk en sê ons is te besig of te belangrik om hulle te help? Gaan ons ons sosiale afstand hou en dit as 'n verskoning gebruik om onbetrokke te bly? Of gaan ek en jy toelaat dat goddelike kompassie in die binnekant van ons roer en ons draai, sodat ons onvoorwaardelik kan lief hê, sodat ons gebroke mense kan help? Jesus het doen dit en jy sal lewe. Die laaste ding wat ek in hierdie verhaal leer wat liefde doen, is liefde bring gewonde mense na die herberg toe. Is in die barmhartige Samaritaan het die man na die herberg geneem. Meeste gewonde mense benodig spesialis en intensiewe sorg om gesond te raak. So ook hierdie gewonde Joodse besigheidman. Jy weet, die Samaritaan het olie en wyn in sy wonde gesmeer en hy het hom gered. En toe neem hy hom na die herberg waar hy spesialis en intensiewe versorging kon vind. Die kerk van Jesus Christus is veronderstel om die herberg te wees, om die plek te wees, om die kapasiteit te hê en die fasiliteite te hê om mense wat gebroken is te versorg. En ek wil jou aanmoedig, bring mense na die kerk toe, bring gewonde mense na die kerk. Ja, red hulle siel, smeer olie en smeer die bloed van Jesus oor hulle en smeer die salwing van die Heilige Gees wat jy dra, bid vir hulle, lei hulle na Jesus toe en dan bring jy hom na die herberg toe waar hy spesialis en intensiewe aandag kan kry. Daarom is ek so trots om te sê, ons as 'n gemeente het 'n Devoscape program wat ons net klaar gemaak het en in Augustus maand weer begin, waar ons mense wat deur die trauma van egskeiding gaan bedien. Ons het 'n Grief Share program wat mense wat 'n geliefde aan die dood afgestaan het bedien en hy intensiewe aandag gee oor 'n 13 week periode. Ons bied ouerskap seminare aan en huweliks seminare aan mense wat sukkel in hulle huwelike en met hulle kinders te ekoop en toe te rus. Ons het selgroepe wat mense herder tot heelheid. En ons het ook 'n Christian growth track, Christelike groeipad, wat mense toerus om hulle lewensdoel weer te herontdek en te vervul. Want wanneer jy langs die pad lê en gelaat is om te sterf, dan verloor jy jou doel in die lewe. Dan vergeet jy dat jy op aarde geplaas is met 'n doel. Jy is op die aarde geplaas met 'n doel wat God vir jou het om te vervul. En die primêre doel is dat ek en jy hier geplaas is om lief te hê, om God se liefde te ontvang en onsself lief te hê, om te leer om onsself te lief te hê en daar ook ander mense lief te hê. Ek wil vandag 'n gebed bid.
En ek wil bid, as jy miskien voel, jy is daai persoon, jy is daai man of daai vrou of daai jong mens wat langs die pad lê, 'n gewonde man, 'n gewonde vrou, 'n gebroke jong mens, gebreke deur die lewe, deur die vyand wat gekom het en gesteel het, en geslag het en verwoes het. En jy is agtergelaat om te sterf. Dan het ek goeie nuus vir jou. En dit is dat Jesus gestop het. Soos wat hierdie barmhartige Samaritaan gestop het, so het God kompassie gehad. God het die wêreld so lief gehad, dat hy sy enigste seun gestuur het, sodat ek en jy nie verlore hoef te gaan nie, maar die ewige lewe kan beerwe. God het jou lief gehad. God het kompassie vir jou. En daarom het hy Jesus gestuur en gestop. En hy nooi jou dan vandag in sy liefde in. Hy nooi jou in die kern van sy koninkryk in. Hy nooi jou om sy liefde te ontvang en uit te deel. En as dit jy is, jy daai gebroke persoon is, reg waar jy sit, sal jy saam met my jou hande in die lig steek, net as 'n teken om te ontvang en bid saam met my, sê dankie Vader, dat U my so lief gehad het, dat U U seun gestuur het, om vir my sondes te sterf. Hier is my lewe, gebroke in soveel areas, gewond op soveel maniere, maar ek gee vandag oor. Kom en red my, Jesus, en neem my terug na die herberg, neem my terug na die kerk waar ek versorg kan word, waar ek gesond kan word, waar ek my lewensdoel kan herontdek en toegerus word om daardie doel te vervul. Ek bestaan om die liefde te ontvang, om myself lief te hê en om die liefde uit te gee. In die naam van Jesus Christus, ons Here. Amen. Attention all potential Bible and counseling school students. Because we'd like to present to you a not to miss opportunity where you can join our City Empowerment Center here at City of Hope Christian Church, which enables you to be equipped for the good work of the ministry. We have four amazing options for you. Number one, our Bible school. Number two, our counseling school, which you can do on site here at City of Hope Christian Church. Our third and fourth option is our online Bible school or even our counseling school WhatsApp study group. Online Bible School has the amazing option where you can study using a laptop or a tablet, where you can study in the comfort of your own home. At the bottom of your screen, you'll see all the relevant information regarding the costs and registrations, books, etc. to get yourself registered. So hurry up, join us now. We'd love to have you there. Also, please help us by sharing this video to as many friends as you can, because we want to spread hope as far as we can. God bless you.